Ek lees graag saam met jou en ek lees daar uit Psalm 121 uit die 1983 vertaling. Baie mooi, is 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Ja, as jy vanoggend dalk hierdie teksgedeelte lees of daarna luister, wat gaan jy anders doen van dat jy hierdie teks hierdie week gelees het? Kom ons bid saam. Here ons Here, elke keer as ons met u woord te maak het, u ons op besonderse wyse aanraak, vir ons dalk iets nuuts in ons harte kom lê, dan vertrou ons die Gees, dat die Gees ook ons sal verander. En dat ons dan hierdie week uit hierdie teks uitstap, of dit saam met ons dra, saam met ons laat stap, maar dat ons ook anders leef, omdat ons iets anders van u en ook van onsself ook ontdek het. Mag dit so wees, Here, dat die Gees dit in my sal bewerkstellig. Amen.